Ons wacht nog net, Trevor is nou nie buite, ek wacht nog net vir Kobus hulle. Daar is nog so 5 minute, net vir jou noem, voordat ons 10 uur amptelik begin. Ons gaan probeer kyk of ons so lank met die Bybelstudies en goed ook kan begin. As die Here wil, gaan ons Woensdag aand weer begin met Bybelstudie. Al wat dit beteken is, ons gaan net hierdie selfde dinge wat ons nou doen, gaan ons Woensdag aand dan ook moet doen. Met ander woorde, ek sal 'n boodskap uitstuur en dan gaan julle Dinsdag aand moet laat weet wie kom almal. Oom Louis het regtig baie moeite gedoen. Hy het almal se name klaar in die vorms gaan invul. Dat jy kan amper net sê daai nee en jou teken. Ons gaan dit vir Woensdag aand ook moet doen. So as die Here wil, gaan ons Woensdag aand die Bybelstudie begin. En ons gaan nog so 'n bietjie net skaaf. As dit nog vir lank so gaan aanhou, gaan ons in die toekoms kyk of daar nie nog 'n makliker manier is om net te registreer nie, dalk dit aanlyn te doen of sommer oor jou foon te kan doen. Ek dink aan ons gemeente gaan dalk so hier en daar iemand wees wat dit sit op. En dan 'n tweede afkondiging. Onthou dat ons ook nie offergawe mag opneem nie. So julle kan die offergawe daar agter by die kussie in die kerk ingooi. Dan sal die ouderlinge of die diakens of iemand dit na die tyd kry en tel. En dan doen ons dit maar op so 'n manier. Nou, ek dink ons gaan reg wees met die sitplekke. Ek dink ons is op 35. Ek dink ons gaan veilig wees as die gesinne lekker styf teen mekaar sit. Die laaste Sondag sê die mans en vrouens, julle moet nou lekker styf teen mekaar sit. Soos toe julle na mekaar gevry het. Julle moet nou so lekker by mekaar sit. En dan wil ek ook van my kant af iets wat vir ons regtig baie op hierdie stadium help is, selfs nie hulle by Google Stereo. Dis op hierdie stadium 'n groot hulpmiddel. So ek wil hierop sê dankie wat hier by ons is. Ons gaan in die toekoms kyk of ons dit sommer van ons kerk af na hulle toe kan stuur deur die internet. En daar's nou heelwat mense wat dan oor die radio ook kan inskakel wat nie internet het nie. So ek sal nog met julle praat in die toekoms, maar ek het nooit geweet hoe werk 'n radiostasie nie. Dit was vir my altyd iets vreemds. Radiostasies is maar afhanklik van advertensies en dan van mense wat bydra vir die diens wat hulle lewer. So ek sal op 'n stadium bietjie met julle gesels as daar van julle is wat wil en wat kan, dat ons ook bietjie help met die werk wat KSFM doen. Is 'n radiostasie wat ek in afval gereeld luister. My voertuig is altyd op hom, altyd ons voertuie. En dat ons op so 'n manier ook vir hulle help. Hulle doen redelik baie moeite om hier te kom en alles op te stel en tog geniet ons die voorregte daarvan. So ek dink dis al die afkondigings. Ek dink dis lekker om vir julle daar agter te sien. Is almal nou in. Oom Louis moet nog inkom en oom Kobus en tannie Ida is nou nog nie. En ons nog so 2 minute voor ons amptelik begin. Julle het nie vir oom Kobus al gesien nie. Nee. Okay. Nou kom ons sluit ons oor, kom ons bid saam. Voor ons bid, net gou sê vir julle wat nou ingekom het, Gideon, ons gaan as die Here wil Woensdag begin met die Bybelstudie ook. Nou, ons gaan maar net dieselfde proses volg. Ek sal 'n boodskap uitstuur en julle moet maar net laat weet wie kom almal. Dan gaan ons Woensdag aand begin met die Bybelstudie en dan vat ons dit maar van daar af. Dan vat ons dit so week vir week. Dis die ander ding wat ek vergeet het om te sê. Ons het hom nou vanoggend gedruk. Ons is op die limiet van wat ons min of meer in die kerk kan sit. Dit help 'n bietjie die gesinne wat teen mekaar sit. Maar as die Here wil, kan ons van volgende Sondag af kyk. As daar van julle is wat sê julle is ook bereid om laat op 'n Sondagmiddag te kom. Kom ons sê ons hou dit 3 uur of 4 uur op 'n Sondagmiddag voordat dit 'n koud raak. Dan hou ons 2 dienste, dieselfde boodskap, maar ons hou een in die oggend en een in die aand. Wat ook vir mense kan help as daar nou meer mense is wat wil by mekaar kom en dat ons mekaar hier kan sien. So bid maar vir ons vir wysheid vir dit. Kom ons uit ons oor en bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, bely in my hart dat hierdie manier van kerk hou tog maar vir ons vreemd is en vreemd bly. Iets binne ons roep uit dat dit nie reg is nie. Ons begeer daarna dat die kerke in Parys weer vol sit.
Ons verlang daarna dat hierdie gebou weer 80, 90 mense wat ons bymekaar is, waar ons saam kan aanbid, saam die nagmaal van ons Here Jesus Christus kan gebruik en waar ons weer alles wat U van ons verwag onder mekaar kan uitleef. Ons bid dat U regtig in die land uitkoms sal gee. U leer ons om vir die land te bid. Ons bid vir die regering sodat ons 'n rustige lewe kan hê. Ons bid dat hulle die kerk van ons Here Jesus Christus goedgesind sal wees. Ons bid dat U ons sal beskerm teen die siekte en dat dit binnekort dat ons weer terug sal keer na normaal en dat dit vir ons 'n groot geleentheid sal wees. Ons bid dit in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Een van die ander dinge wat natuurlik vreemd is en vreemd sal bly vir 'n ruk is dat ons nou nie almal saam kan sing nie. Ek is daar 'n paar gawes wat die Here aan mense gee. So ek het gevra en hulle gevra, kom ons maak ons harte stil voor die Here. Julle ken die lied baie goed en kom ons luister as hulle vir ons sing en kom ons berei ons harte voor om al ons aandag op God te vestig. Julle kan saam julle Bybels oopmaak by Eksodus. Julle kan saam oopmaak by Eksodus, sommer van die begin af, Eksodus 3 veral. Eksodus hoofstuk 3, terwyl julle daarin blaai, net weer noem dat ons is besig met 'n reeks. Ek het dit genoem Gebreekte, Kleipotte in die hand van die Here. En wat ek daarmee bedoel is dat wanneer ons die Bybel bestudeer, is dit bemoedigend om te sien watter tipe mense deur die Here gebruik was. Ek het begin deur 'n boek wat my baie gehelp het, is 'n boek van J.R. Packer, Lewe Beyond Hope. Maar vanoggend was nou nie in 'n boekoffies nie, is net een persoon wie se lewe my al bemoedig het en dat die Here hom gekies het. En dan staan nog so 2 of 3 wat nie noodwendig in my boek is nie. So dit was vir my lekker in die week om van wie lees ons in Eksodus? Van Moses. So ons gaan vanoggend na die lewe van Moses kyk. Julle kan saam oopmaak by Eksodus hoofstuk 3. En voor ons dit saam lees, kom ons sluit ons oë en ons dra ook die prediking op aan die Here. Here, ons bely dat wanneer ons met ons Bybels oopsit, ons bely die woord van die Here as lewend en kragtig, skerper as enige swaard met 2 snykante.
Ons bely dit wat Jesaja gesê het, gras verdor en blomme verwelk, met die woord van ons God bly vir ewig. En saam met die psalm, Here, bely ons dit is soeter as heuning en kosbaarder as goud. Dit verlig die oë, verhelder die verstand. En ons bid dat U ons vanoggend sal help, dat ons hierdeur versterk mag word, bemoedig mag word, vermaan waar nodig, en dat ons vanoggend U net nog meer sal bewonder, tot in so 'n mate, dat ons nog meer getrou sal wees in dit wat U van ons verwag. Ons bid dit in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en die hoof van die kerk. Amen. Nou, ek gaan weer vir julle vra, hou jou Bybel by jou, volg saam met my, lees saam met my deur al die gedeeltes, ek gaan 'n bietjie rondspring, eintlik om die lewe van Moses, ek het regtig in die week baie moeite gedoen om omtrent die hele Eksodus deur te lees, en Deuteronomium en Numeri groot gedeeltes, so dis een van die grootste uitdagings met so iets, is jy kan ook nou nie alles as jy skriflesing vat nie, dit sou te lank vat, maar weet julle, as ons vanoggend aan Moses dink, dan is daar 'n paar dinge. Weet julle die Bybel, oom Trevor het dit altyd gesê toe hy nog met ons was, oom Trevor Marx wat oorlede is. Hy het dit baie keer gesê, hy sê een van die kosbare dinge van die Bybel is dat dit ook die foute wat mense gemaak het ingesluit het. Met ander woorde, dit doen twee dinge. Eerstens, dit sê vir ons dat die Bybel het nie die mooi dinge gekies en die res weggesteek nie. Die Bybel is oop en bloot oor selfs die foute van mense. En aan die ander kant word ek en julle daardeur bemoedig. So dit gaan vir ons help vanoggend. Aan die ander kant, as ek en julle hierdie ouens se lewens bestudeer, gaan ons agterkom, maar weet julle, ons sit altyd op 'n troontjie in 'n sekere sin. Dis die manne wat in die Bybel opgeskryf is en die vroue wat in die Bybel opgeskryf is. Maar wanneer jy hulle lewens bestudeer, gaan dit dalk in 'n mate so ver kan gaan dat ek en julle sou selfs geworstel het met hierdie ouens as hulle lidmate in ons kerk was. Van hulle foute en van die oomblikke van swakhede wat hulle gehad het, was regtig baie groot. Nou ek moet bysê, hierdie ouens was ook nie altyd net swak gewees nie, hulle het oomblikke van swakheid gehad, en dis belangrik om vanoggend te sê, maar ek en julle word daardeur bemoedig. En ek dink die punt van die hele reeks is, ons moet al meer leer om onsself te vergeet en na God te kyk. Ons het dit gesien toe ons Jakob se lewe bestudeer het, die God van Abraham, Isak en Jakob. En dit het nie oor hulle as persoon gegaan nie, dit was sodat ons iets van hulle God kon leer, en dieselfde ook vanoggend. Nou voor ek begin met Moses, hou jou vinger by Eksodus hoofstuk 3, blaai gou na Deuteronomium 34 toe. Kan ek vir julle so in 3 versies God se getuigskrif van Moses gee? Ons kan dit nie ignoreer nie, dat wanneer ons terugkyk na hom toe, was hy besonder. In Deuteronomium 34 vers 10 lees ons byvoorbeeld, en dis met die afsterwe van Moses, dan sê die Bybel, en soos Moses, vir wie die Here van aangesig tot aangesig geken het, het daar geen profeet meer in Israel opgestaan nie. Wat betref al die tekens en al die wonders wat die Here hom opgedra het om in Egipte land aan Farao en aan al sy dienaars en sy hele land te doen. En wat betref die hele magsopenbaring en al die groot skrikwekkende dade wat Moses voor die oë van die hele Israel gedoen het. Daar's 'n mate waarin ons mekaar moet sê, Moses was besonder. Daar's dinge wat uniek aan hom was. Weet julle, saam met Jesus en Dawid verskyn sy naam meer in die Bybel as enigiemand anders. Moses se naam in die Ou en die Nuwe Testament word amper 1000 keer genoem in die Bybel. So dit maak hom besonder. In die Jode se oë was hy een van die grootste leiers ooit. En erken hulle hom as dit. Dis hy wat vir die Here die tabernakel gebou het. Tabernakel is 'n groot woord in alle eenvoud. Die tabernakel was 'n tent gewees waar, soos wat hulle deur die woestyn gereis het, het hy die tent gebou waar God met sy volk kon doen. Moses was die ene wat die wet ontvang het. Moses se lewe was 'n tipe wat vooruitgewys het na Christus toe, wat hom uniek gemaak het. Hy verskyn op die berg van verheerliking, saam met Christus en saam met Elia, uit die eerste 5 boeke van die Bybel geskryf. So voor ek verder gaan, moet ek dit sê, dat wanneer ons na die lewe van Moses kyk, dit was besonder. Maar ons maak 'n fout om altyd dadelik na dit toe te spring, sonder om regtig te sien wie was hy toe die Here hom geroep het, en wat kan ons van hom leer.
En ek wil julle moet saam met my sien dat die Here mense soos my en julle gebruik. Dis soos daardie gedeelte waar Jakobus sê, en ek weet nie of julle al by dit vasgehaak het nie, dan sê Jakobus oor gebed, en Elia was 'n mens net soos ons. Ek weet nie van julle nie, maar as ek dit lees, dan dis amper as ek vir 'n oomblik dink, of hy het Elia nie geken nie, of hy het my nie geken. Maar die punt is dit, die Here gebruik mense soos ek en julle. Ons gaan dit vanoggend ook sien. Ons moet leer om onsself te vergeet en na Christus te kyk. Weet julle, voor ek in Eksodus 3 lees, hier's die agtergrond. As jy nou jou Bybel deurgelees het en jy kom aan die einde van Genesis, dan eindig dit met Josef en dit eindig op 'n hoogtepunt. Hulle bly in die landstreek Gosen, waar die beste plek vir hulle was om te bly. Dit gaan goed met Israel, maar dan lees jy dat hulle was omtrent vir 'n tydperk van oor die 300 jaar daar, en toe het daar 'n nuwe farao opgestaan. Daar was 'n nuwe heerser gewees. Hy het nie van Israel gehou nie. Hulle was jaloers op hulle gewees. Hulle was kwaad vir hulle vir verskeie redes. En dan as jy Eksodus 1 lees, dat die agtergrond daar was dwangarbeid gewees. Die woorde wat gebruik word in Eksodus vir die arbeid is regtig die swaarste vorm van arbeid. Dat hulle jou met swepe sou slaan as jy nie vinnig genoeg werk. Dis die agtergrond. Weet julle, meeste van julle ken die verhaal van Moses. Hoe hy gebore is, daar het 'n koning gekom en hy het gesê, al die seentjies wat gebore word, moet in die Nyl gegooi word, moet in die rivier gegooi word. Nou ek en julle mis baie daai emosie, maar dit moes die verskriklikste ding gewees het as jy geboorte skenk en jy sien dis 'n seentjie en jy weet dis wat met die kind gaan gebeur. Dis die omstandighede agter dit en dis binne in dit wat die Here vir Moses kom roep. Nou volg saam met my Eksodus 3 vanaf vers 1. En Moses het die kleinvee opgepas van sy skoonvader Jethro, die priester van Midian. En toe hy die kleinvee agter die woestyn gedryf het, kom hy by die berg van God by Horeb. Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. En hy sê, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waar jy op staan is heilige grond. Verder sê hy, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. En die Here sê, ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is, en ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor, ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek uit daardie land na 'n goeie en wye land, na 'n land wat oorloop van melk en honing, na die woonplek van die Kanaaniete en die Hitte en Amoriete en Feresiete en Hiwiete en Jebusiete. En nou, kyk, die jammerklagte van die kinders van Israel het tot by my gekom. Ook het ek die verdrukking gesien waarmee die Egiptenaars hulle verdruk. Gaan dan nou heen dat ek jou na Farao kan stuur en lei my volk, die kinders van Israel uit Egipte uit. Maar Moses het tot God gespreek, wie is ek dat ek na Farao sou gaan en dat die kinders van Israel uit Egipte sou lei? En hy antwoord, ek sal met jou wees en dit sal vir jou 'n teken wees dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle op hierdie berg God dien. Ek ons lees net tot daar. Nou, vir die doel van hierdie reeks wat ons doen, vir die doel van hierdie studie, kom ons noem vanoggend se boodskap, maar wie is ek dat die Here my sal gebruik? Ek het al daardie vraag by mense gehoor, ek het met daai selfde vraag geworstel in my eie lewe, veral toe ek op die ou ende, voor ek in die bediening gaan, na ek my bedanking ingegee by die staatsdiens waar ek gewerk het, was ek op 'n stadium oorweldig, Jannie, maak jy nie nou die grootste fout nie, want wie is ek dat die Here my sou gebruik? En ek hoop julle kan saam met my sien in hierdie gedeelte. Dis ook belangrik in Eksodus. Ek is bietjie aspres met daai woorde oor wie is ek dat die Here my kan gebruik, want in Eksodus is daar nogal 'n groot sinspeling op dit. Byvoorbeeld, reg deur Eksodus is dit iets belangriks. In vers 11 vra Moses vir die Here, wie is ek dat ek sou gaan? Dis interessant dat dit aan Moses is vir wie die Here die eerste keer sê toe hy vra, maar wie sal ek sê het my gestuur? Toe sê die Here, ek is die jou stuur jou. En dan reg deur Eksodus speel dit 'n baie belangrike rol.
oor wie God is. So wanneer ons Eksodus lees, leer ons mense ken, maar ons leer God ken. Dis die doel van die boek. Ek het al hoeveel keer vir julle gesê in die Ou Testament, hier is die 3 vrae. Wat leer jy van mense? En net in die stuk wat ek nou gelees het, sien jy 'n paar dinge kon sien. Wat leer ek van God? En dan wat beteken dit vir my en jou? Nou kom ons deel dit as dit volg. Kom ons deel dit vanoggend so. Wie is Moses? Wie is die Here? En wie is ek? Dan sluit ons met dit af. Gistermiddag op 'n stadium, my vrou kan tydjie baie skerp wees. Ek besig met voorbereiding en ek sukkel en ek kan nie onthou wat vra vir haar. Sy sê vir my, vra my, ek is Moses. Maar ek het haar gevra, maar sy het nie die antwoord gekry nie. Ons ken nie gesegde. Maar kom ons vra die vraag, wie is Moses in hierdie gedeelte? Kyk wat sê vers 11. Maar Moses het tot God gespreek, wie is ek dat ek na Farao sou gaan en dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei? Nou moet jy gou vir my kyk, want wat nou vanoggend belangrik is. Ons ken Moses se geboorteverhaal en ons ken die 10 plaae, maar daar's 'n lang stuk tussenin wat ek en julle geneig is om te vergeet. Wie weet hoe oud is Moses teen hierdie tyd in Eksodus 3? 80 jaar. Op hierdie stadium is Moses 80 jaar. Nou dis belangrik. Nou ek en julle lees baie vinnig oor hierdie goed, maar wanneer iemand 80 jaar oud is daar 'n hele lewe agter dit geskilder wat die konteks inkleer. Daar's 'n hele lewe agter dit wat ek en julle moet verstaan. As ons nou vanoggend, nou wil ek op die ouer manne pik, maar as ons nou vir oom Andre of Wendy of oom Louis of oom Kobus sou vra oor hulle lewe en hulle sal vir jou antwoord uit 'n ouderdom van amper 80 uit van hulle. Dan is daar 'n agtergrond wat dit sou inkleer, wat vir jou iets van hulle lewens sou verduidelik het. En toe Moses dit sê, toe Moses hier praat in vers 11, was hy 80 jaar oud gewees. Inteendeel, as jy enigiets van Moses al ooit geleer het, sal jy weet dat Moses op 'n stadium toe hy 40 was, dat hy so selfvoldaan was, dat hy self gedink het hy kan Israel se mense verlos. Onthou net daai toe van sy eie mense swaar kry onder die Egiptenaars, toe slaan hy mos die Egiptenaar dood. Moses was 'n besondere leier gewees. Tot Josefus het van hom geskryf, daar's verhale van hom opgeteken dat hy 'n leier in die leer van Egipte was en dat hy hulle dikwels in oorwinnings ingelei het. Ons lees byvoorbeeld in Handelinge 7, ek dink dit is by vers 22 lees ons, dat Moses sterk in woord en in daad was. So toe Moses 40 jaar oud was, tot hy met 40 jarige ouderdom wat hy oud geslaan het, was hy 'n selfvoldane, selfversekerde man gewees. Maar in die tyd wat die Here met hom praat hierso, is daar 'n agtergrond van 40 jaar wat ek en julle nie kan ignoreer nie, nog 40 jaar. Want hy's 80 jaar oud. Wie was hy en waar vind hy homself? Hoekom sê hy dit vir die Here, maar Here, wie's ek? Ek dink 40 jaar vroeër sou hy vir die Here gesê, Here, ek is die ou, stuur my. Maar nou is hy op 'n punt wat hy vir die Here vra, maar wie's ek dat ek sou gaan? Moses het sekerlik ook 'n paar oomblik van swakheid in sy lewe gehad. Ek gaan van hulle vir julle uitleef. Julle ken dit. Kyk in Eksodus 2 vers 11. Ek het net vir julle gesê daarvan, maar hier's iets van sy karakter. In Eksodus 2 vers 11 lees ons, en in die dae toe Moses al groot was, het hy na sy broers uitgegaan en hulle harde arbeid gesien. En hy het gesien hoe 'n Egiptiese man, 'n Hebreëse man, eenheid sy broer slaan. En hy het hierheen gekyk en daarheen gekyk. En toe hy sien dat daar niemand was nie, het hy die Egiptenaar doodgeslaan en hom in die sand begrawe. Moordenaar? Ek wonder baie keer of Moses nie met sy meer geworstel het. Ons lees byvoorbeeld, ek gaan nie al die tekste deel, dus ons hoef nie na dit toe te blaai nie. Maar in Numeri byvoorbeeld lees ons, toe die Here vir hom sê hy moet met die rots praat, toe wat doen hy? Toe slaan hy die rots. Moses was definitief nie sonder oomblikke van swakheid gewees nie. Soos ek sê, hy was 'n baie sterk leier gewees. Hy het geen selfbeeldprobleem gehad toe hy 'n jong man was. En dis duidelik uit die eerste gedeelte uit. Maar weet jy nou wat? Nou waar ons nou trek in hoofstuk 3. Dis 40 jaar na hy die Egiptenaar doodgeslaan het. En ek wil vir julle wys die tipe verskonings wat hy vir die Here gegee het. Wie van julle weet waar hy in hoofstuk 3? Hoofstuk 3 vers 1 sê dit. Sien julle dit? Hoofstuk 3 vers 1 sê Moses het die kleinvee opgepas van sy skoonvader Jethro. Hy het skape opgepas, hy het kleinvee opgepas. Dis waar hy was. Hy was in lyn gewees vir die heerskappy vir die koningskap in Egipte.
Dis waarvoor hy opgelei was. Hy was geleer in die Egiptiese kultuur, in hulle wet en in al daardie dinge. En op hierdie stadium 40 jaar later, op 80 jarige ouderdom, is dit wat hy doen. Hy pas tuin vir jou. Hy pas sy skoonpa se vee op. Hy het alles verloor wat hy ooit gehad het in Egipte. Hy's getroud met Sipora en hy het vir sy skoonpa vee opgepas. Wie van julle kan sy seun by Sipora se naam onthou? Gersom. En dan sê die Bybel vir ons Gersom beteken want ek is 'n vreemdeling in 'n vreemde land. Dis nie die lekkerste naam om te dra nie. Dit sê iets van hoe Moses gevoel het. Ek lees nou nog interessantheid. Ek het eers gedink dis net 'n grap, maar dis die waarheid. Ek lees van interessantheid dat in hierdie tyd wat ons nou lewe, dat daar mense is wat hulle kinders COVID noem en corona noem en sulke. Dis 'n slegte herinnering. Ek kan nie dink wie dit sou doen nie. Daar's net 'n paar name in die Bybel wat jy nie vir jou kind gee nie. Jy gee ook nie vir jou kind die naam Judas nie. Gelukkig ken ek nie Judas nie, is nie die beste naam nie. Maar hy het sy kind Gersom genoem en dit sê iets van Moses se hart, want ek is 'n vreemdeling in 'n vreemde land. So Moses is niemand meer nie, hoor. In Hoofstuk 3 vers 11 besef Moses dat hy niemand en niks is. En weet julle, terwyl hy 80 jaar oud is en kleinvee oppas, sien hy ewer skielik hierdie vuurvlam in daai doringbos en dit is vir hom interessant want die vlam brand by die doringbos of die bos brand nie uit. En hy stap nader om te gaan kyk. En dis hier waar God homself aan Moses bekend maak. Nou kyk ons saam met hierdie Bybel na Moses se verskonings. Ek gaan so 6 van hulle noem, net so vinnig. Eerstens in vers 10 en 11. Maar Moses het tot God gespreek, 3 vers 11, wees ek dat ek na Farao sou gaan en dat ek die kinders van Egipte uit Israel uit Egipte sou lei. Na die afgelope 40 jaar wat hy skaap opgepas het, het hy op die punt gekom wat hy net sê wel, ek is niks meer nie. Wie's ek dat ek dit sou doen? Ek en julle moet baie keer regtig leer om in prentjies te dink. Ek het nou die dag toe gaan fietsry uit hierdie vliegveld, sien ek van die mense wat in Tumahole bly so beeste in die veld loop. Wat my interessant was, is die beeste het daar geloop en by, en dan so een van hulle af, het 'n ou man op 'n klip gesit. Nou nie 80 nie, maar 'n ouerige man. En in my voorbereiding, nou dink ek daaraan, gestel nou, dis die man. Hy is eintlik in die lewe niks regtig bereik nie. Dis wat hy doen, hy pas beeste daar in die veld op. En 'n boodskap van hom te kom van Here af om te sê, weet jy, staan op en gaan lei my mense uit die slawerny uit. Dit maak amper nie sin. En dis wat met Moses gebeur. Dis wat agter daai woorde is, maar wie's ek dat ek sou gaan? Toe hy 40 jaar oud was hy selfverseker. Toe sou hy gesê, natuurlik, ek is net die een. Tweedens, in 4 vers 1, toe antwoord Moses en sê, maar as hulle my nie glo en na my stem nie luister nie, maar sê die Here het nie aan jou verskyn nie. In Moses se gedagtes gaan God se plan nie werk, julle gaan nie na hom luister nie. Julle moet onthou, hy was al 'n vorige keer daar en toe hy weer opstaan vir iemand te sê vir ons gaan jy ook iemand nou weer doodsmaak. Moses het geen rede gehad om te dink dat hulle na hom sou luister. 'n derde verskoning in Hoofstuk 4 vers 10. Toe sê Moses aan die Here vers 10, ag Here, ek is nie 'n man van woorde nie, van gister of van eergister of van dat U met my knegt gespreek het nie, want ek is swaar van mond en swaar van tong. Dis interessant dat Moses dit sê. Mag jy jou Bybel oop by Handelinge hoofstuk 7. Kyk van Handelinge hoofstuk 7. Ons mis dit dalk, maar dis wat die Bybel so kosbaar maak en die hele prentjie skets. In Handelinge hoofstuk 7 praat Stefanus en hy herinner die ouens aan Moses. En dan sê hy in Handelinge 7 vers 22. Kyk van Handelinge 7 vers 22, wat sê hy? En Moses is opgelei in al die wysheid van die Egiptenaars en was magtig in woord en in dade. Maar in Eksodus 4 kom Moses vers 10 en hy sê, Here, hy is swaar van tong. Al hoe ek dit kan verstaan, is dat weer eens, tot en met sy eerste 40 jaar van sy lewe, was hy net die man gewees. Hy was 'n leier in Egipte gewees, hy was 'n sterk persoon gewees, hy was goed met sy mond gewees. Dit wat met hom daarna gebeur het, nadat hy weggevlug het regtig hom dat besef dat hy eintlik niks is. Ewe skielik is hy nie meer so sterk in woord en in dade nie. Ewe skielik is hy baie swak. Weet julle, dis asof hy
vir die Here wou inlig. Sien julle dit? Hy sê, Here, jy weet mos nou, van daardie tyd af. Dis asof Moses vir die Here sê, Here, weet jy wat daai mense eerder nodig het, is 'n meer dinamiese leier. En nou is ek bietjie sarkasties, want ek dink dit word vandag ook verwag. Al wat jy nodig het, is jy het net 'n meer dinamiese leier nodig. Ek is nie so dinamies. Jy weet, ek is nie daai persoon. Vierde ene, in 4 vers 13. In 4 vers 13 sê hy, maar hy sê, ag Here, stuur tog deur wie U wil stuur. Nou ek en julle mis dit dalk so 'n bietjie in die Afrikaanse vertaling. Hy sê vir die Here, stuur asseblief iemand anders. Dis net verskoning na verskoning na verskoning. Here, daar is soveel ander mense wat dit beter kan doen. Hoekom ek? Daar's soveel mense wat meer bekwaam is vir dit. En nou wil ek vir julle vra, is dit nie dat ek en julle partykeer oor doen nie? Kom ek wys dit, ek sal dit bewys. Ek en julle weet, die Here het ons geroep om vir hom te lewe. Efesiërs 2 vers 10. Ek en julle weet dat elkeen wat in hierdie kerk vanoggend sit, het gawes waarmee hulle die Here moet dien. Nou, ek gaan net een voorbeeld doen. Maar dit is interessant dat ons idee van vir die Here werk of aanbid is om net Sondag kerk toe te kom, maar hierdie week wil ons nie die evangelie met mense deel nie. Ons wil nie ander gelowiges bemoedig nie, ons wil nie ander versterk nie, ons wil nie vir ander lief wees nie. En baie keer sal ons sê, maar dis nie ek nie, daar's ander mense wat dit beter kan doen. Weet jy nou, het val my nogal in die bediening, maar op 'n ligte noot, dis nogal vir my snaaks. Dis interessant wanneer lidmate iemand ontmoet wat hierdie Here ken, dat hulle eers van die dominee bel en sê, dominee, jy moet die evangelie met hierdie ou kom deel. Is dit die dominee se werk? Onder andere, maar as jy nie gered nie, het Christus jou siel nie gered nie, kan jy nie jou verlossing aan daai persoon verduidelik aan wat Christus vir jou gedoen het. Ek het dit al baie beleef. Dominee, jy moet hierdie mense gaan sien. Hulle ken nie die Here nie, hulle dien nie die Here nie. Ja, die Here het ons almal gestuur vir dit, Matteus 28 sê dit vir ons. So is net 'n voorbeeld, maar ons het baie keer met Moses hier gedoen het. Here, nee, stuur eerder iemand anders. Ek is nie hierdie persoon nie. 'n vyfde verskoning is in Eksodus 5, vers 22. In 5 vers 22 lees ons, toe gaan Moses weer na die Here en sê, Here, waarom het U hierdie volk kwaad aangedoen? Waarom het U my tog gestuur? Want vandat ek na Farao gegaan het om in U naam te spreek, het hy hierdie volk mishandel en U het U volk glad nie verlos nie. Hier is die punt. Moses gaan toe en hy gaan praat met hulle. Kan julle onthou wat doen die Egiptenare toe? Toe maak hulle die Israeliete se las nog swaarder. Toe sê hulle, julle is lui. Hierdie storie van julle wil julle God gaan aanbid, dis nonsens, julle is lui. Nou gaan julle eie grans by mekaar maak en julle eie goed by mekaar maak en julle moet nog steeds dieselfde hoeveelheid stene leef. Moses se punt is, Here, ek het nou vir u gesê dit gaan nie werk nie. En nou het julle ook nie verlos nie. In sy gedagtes, ek en julle te verwagting, nee. As ons iets vir die Here doen, die Here stuur my as 'n verlosser, want dis wat Moses was. En daar's 'n sterk lyn tussen dit en dit wat Christus kom doen het. Ons kan later 'n ander keer daarna kyk. Moses se verwagting is God gaan sy mense verlos. Hy gaan praat met Israel, hy gaan praat met Farao en God maak dit swaar. Nou is hy moedeloos in 5 vers 22 tot 23. Moses het seker gedink as die Here my dan gestuur het, moes daar seker resultate gewees het. Daar's 'n laaste enetjie in hoofstuk 6. Kyk hoofstuk 6 vers 11. Dit staan 2 keer in hoofstuk 6. 6 vers 11 sê, maar Moses het voor die aangesig van die Here gespreek en sê, as die kinders van Israel na my nie geluister het nie, hoe sal Farao dan na my luister terwyl ek onbesnede van lippe is? Vers 29 van hoofstuk 6 dieselfde. Toe sê Moses voor die aangesig van die Here, ek is onbesnede van lippe. Hoe sal Farao dan na my luister? Sien julle al sy verskonings? Punt is dat ek en julle het 'n baie hoë agting van Moses en ook reg so. Maar hier is wie Moses was. As ek en julle Moses sou sien op hierdie ouderdom in Midian waar hy kleinvee oppas, sou my en jou beeld van hom nie heeltemal so wonderlik gewees het. Hy sou nie die tipe ou gewees het wat ek en jy dalk sou gekies het selfs as 'n ouderling in die gemeente. Hy sou nie die tipe man gewees het wat ek en jy sou stuur om iets te gaan doen nie, veral nie as hy swaar van lippe was nie. Veral nie as hy nog moeilik gepraat het ook nie. En dalk kan julle so 'n bietjie met Moses identifiseer. Vergeet net die ouderdom, alhoewel ek dink dit baie prakties kan wees. Weet julle, dalk kan ek iets oor dit sê. Dalk was jy toe jy jonger was, selfvoldaan, selfverseker,
jou CV het goed gelyk. Jy het 'n klomp dinge agter jou naam gehad. Maar ewe skielik het jy alles verloor en nou dink jy wel, nou is jy net niemand. En almal van ons is as ware eintlik niemand en niks nie. Maar jy voel dalk wel as die Here jou wou gebruik het, moes hy jou gebruik het toe jy jonger was en toe jou CV indrukwekkend gelyk het. Maar ek wil hê julle moet iets sien by Moses dat die Here hom nog steeds gekies het vir die taak, dat hy nog steeds dit moes doen. Weet julle, jy werk dalk nou maar in 'n baie nederige werk en dink nee, hierdie is nie vir my nie. Die Here kan my nie gebruik. Jy is dalk selfs 'n pensionaris en jou lewe het glad nie uitgedraai soos wat jy gedink het, glad nie wat jy beplan het. En nou dink jy ek gaan nou maar net saam met die stroom. Daar's woorde, jy handhaaf die status quo. Dis dikwels my grootste frustrasie in my lewe en in die bediening. As kinders van die Here op 'n punt gekom het waar ons net die status quo handhaaf. Ons probeer maar net oorleef. Ek vind dit in myself 'n verskriklike frustrasie en veral in die kerk van die Here as ons sê as ons net so kan aangaan. Terwyl die Here ons geroep het vir iets veel groter en veel meer. En ek en julle kan leer by Moses. Dalk is jy Moses toe hy 40 was, hier's 'n waarskuwing. Dalk is jy selfvoldaan en selfversekerd en jy dink ek is net die man. Dan moet ek en julle ook leer in hierdie gedeelte. So as ons vra wie is Moses, daar so 'n paar dinge wat vir ons sy persoonlikheid skets. Kom ons vra die vraag wie is die Here, want dis wat die teks doen. Vers 11 sê, lees saam met my in van vers 11 af. Ek is by hoofstuk 6. Dat ek net gou weer terugkom by ons gedeelte. Hoofstuk 3 vers 11 lees ons. Maar Moses het tot God gespreek, wie is ek, dat ek na Farao sou gaan en dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei? En hy antwoord, ek sal met jou wees, en dit sal vir jou 'n teken wees dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle op hierdie berg God dien. Hierop het Moses tot God gespreek, maar as ek by die kinders van Israel kom, en aan hulle sê, die God van julle vaders het my na julle gestuur, en hulle my vra, hoe is sy naam? Wat moet ek julle antwoord? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel, die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob, het my na julle gestuur. Nou, ons kan 'n hele preek net oor die naam van die Here en ons het dit al gedoen oor daardie woorde ek is. So ek gaan dit nie doen nie. In alle eenvoud in 'n kort een sinnetjie, daai naam ek is, beteken dit verwys na God se bestaan in die verlede, die Here en die toekoms. Dit beteken in alle oomblikke God is. Kom ek verduidelik dit so. Al sou 7 biljoen mense, al sou al die aardbewoners op aarde God ontken en selfs teen hom stem of nie erken dat hy bestaan nie, bestaan hy nog net so vas. Al sou ons lewe in 'n wêreld waar dikwels vir jou gesê word, jy moet maar net glo dan sal dit vir jou so wees. Of jy dit glo of nie God is. Dis wat hy naam beteken. Dit beteken die selfbestaande een. Maar ek wil julle eerder wys die agtergrond, soos wat daar met Moses 'n agtergrond agter daai woorde was. Daar's 'n 80-jarige man wat vra Here wie's ek? Soos daar agter die woorde ek is. En in ons teksgedeelte hy sê vir hulle ek is die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. Dit praat van jare tevore. Agter daai woorde is 'n prentjie geskilder wat vir my en julle help. Ek gaan 2 of 3 goedjies van dit uitlig. Weet julle nog voor Moses se geboorte, hoofstuk 1 vers 20. Kyk gou hoofstuk 1. In hoofstuk 1 vers 20 byvoorbeeld, die hele Eksodus het so gou gedraad vir deur hom weg van God se soewereiniteit. 1 vers 20, maar God het aan die vroedvroue weldadigheid bewys en die volk het vermenigvuldig en baie magtig geword. God was nog altyd in die prentjie gewees. Kan julle die verhaal onthou Moses se geboorte? Ek en julle word nie meer verras deur dit. Ons ken die storie te goed. Maar dit kon nie toeval wees nie. Al die seuns wat gebore word, moet in die rivier gegooi word. Moses se ma gee geboorte aan 'n seun en sy besluit sy gaan in 'n mandjie wat sy seël in die Nylrivier sit. Wie staan toe en kyk? Moses se suster, nee, hy het 'n ouer suster en 'n ouer boetie gehad. Moses se suster staan en kyk. En sy sien hoe Farao se dogter, toe sy haarself gaan was, het sien sy die mandjie en Farao se dogter, die Egiptenaar kry die babatjie en sy noem hom Moses, want ek het hom uit die water gehaal. Daar's weer 'n vooruitwysing daarop na Christus toe, maar dis iets vir 'n ander tyd.
En wat doen sy toe? Moses se suster kom na haar toe. Sy sê Hebreër. En sy kom en sê, hoorie, moet ek nie vir jou 'n Hebreër kry wat hierdie kind kan grootmaak? En Farao se dogter sê, reg, kry vir my 'n vrou uit die Hebreërs uit wat hierdie kind kan grootmaak. En wie gaan roep Moses se sussie toe? Wat is die logiese keuse? Gaan roep Moses se regte ma. En dan sê die teks dit vir ons, en Farao se dogter het haar vergoed om Moses groot te maak. Kan jy net 'n bietjie sarkasme daarin sien? Dat die Egiptenaar Moses se ma betaal om hom groot te maak. God se hand reg deur die hele ding. Dis die hand van die Here. Kyk gou Hoofstuk 2 vers 23. In Hoofstuk 2 vers 23, en in daardie lang tyd het die koning van Egipte gesterwe en kinders van Israel het gesug en geweekla vanweë die slawerny. En hulle geroep om hulle om hulp oor hulle slawerny het opgeklim tot God. En God het hulle gekerm gehoor en God het gedink aan sy verbond met Abraham, Isak en met Jakob. Die naam van ek is, en waar jou Bybel die woorde het, die Here met hoofletters, al 4 letters, praat van hierdie verbondsnaam. Dat agter dit is reg deur Eksodus se prentjie vir my en jou te herinner wie God is. Hy is die God wat is ongeag al die ander dinge. 3 vers 17. Daarom het ek besluit, ek wil julle uit die ellende van Egipte laat optrek na die land van Kanaaniete en Hitiete en Amoriete en Feresiete en Hiwiete en Jebusiete, na 'n land wat oorloop van melk en honing. Want hulle woensdae aan het ons Eksodus hanteer het, ek en julle aanbid die God wat 'n land van nasies kan wegvat en gee vir wie hy wil. Nou raak ons behoud in ons tyd oor regerings en politieke partye, dit beteken niks. God vat wat hy wil van wie hy wil en hy gee dit aan wie hy wil. God is volkome soewerein en in beheer van dit. Julle kan die hele gedeelte deurgaan. Weet julle, kom ons doen nog een. Hy is die Here wat al Moses se verskonings oorkom. Kyk byvoorbeeld 3 vers 12. En hy antwoord, Moses het ons gesê, wie is hy? En God antwoord in vers 12. En hy antwoord, ek sal met jou wees, en dit sal vir jou 'n teken wees dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egipte gelei het, sal jy op hierdie berg God dien. God maak die verskil, 4 vers 1. Toe antwoord Moses en sê, maar as hulle my nie glo nie, en aan my stem nie luister nie, maar sê, die Here het nie in jou verskyn nie, daarom vra die Here vir hom, wat is daar in jou hand? En kyk vir my, Moses sê toe 'n staf. En God sê vir Moses, gooi hom op die grond. Onthou julle wat gebeur het? Die verskil kom in deur wie God is. God maak die verskil, nie my en jou vermoëns nie. In 4 vers 11, Hoofstuk 4 vers 11, en die Here antwoord hom, weet vir die mens, omdat Here Moses gesê, hy praat swaar, hy sukkel, en die Here antwoord hom, weet vir die mens die mond gemaak, of wie maak stom of doof, of sien of blind, is dit nie ek, die Here nie, gaan dan nou heen, en ek sal met jou mond wees, en jou leer wat jy moet sê. As jy al ooit geworstel het met die soewereiniteit van God, hier is 'n stel. God is volkome in beheer van elke persoon wat doof is, wat blind is, of siende of wat ook. Dis alles binne die beheer van die Here. Hy is absoluut soewerein. Dit is asof die Here vir Moses sê, Moses, dink jy ek weet nie jy sukkel om te praat? Dink jy ek het nou die verkeerde persoon gekies? Maar wie maak dat jy kan praat? Dit kom van die Here af. Dis asof die Here vir Moses sê, Moses, daar's nie 'n plan B nie. Dis asof Moses vir die Here wou sê, nee, vat 'n ander plan. Maar God se antwoord vir my en julle in die kerk is, daar's nie 'n plan B nie. Want God gaan sy doel bereik, nie as omdat ek en julle so wonderlik is nie, maar omdat hy soewerein is. God kies wat hy wil doen, en hy doen dit net soos hy dit wil doen. Weet julle dis wat Paulus geleer het, met daai doring in sy vlees, wanneer ek swak is ek sterk, want dan kom die krag van God tot volle werk. Dis iets wat ek en julle kan leer. Eksodus 4 vers 20. Moses dat ek nou die regte ene. Dis nie 4 vers 20 nie, ek het die verkeerde versie, maar julle onthou die staf wat hy op die grond gegooi het, was 'n gewone staf. Nee, dit is 4 vers 20, jammer. Moses neem toe sy vrou en sy seuns en laat hulle op die esel ry terug na Egipte land. Moses het ook die staf van God in sy hand geneem. Dit was 'n gewone staf. Maar toe God in die prentjie kom, dan word dit die staf van God. God maak die verskil. Hoe meer Moses na homself gekyk het, hoe meer het God hom geleer dat hy na God moet kyk. Dat hy moet wegkyk van homself. Moses, vergeet jouself, kyk na my, ek is. Dis wat die Here vir hom gesê het.
Kom ons doen die laaste een. Wie is ek en jy dan? Ek en julle is dikwels traag in dit wat die Here van ons verwag. En ek dink die rede is, partykeer is ons lui, partykeer is ons onkundig, maar partykeer dink ek ons weet net nie wie die Here regtig is nie. Want as ek en julle weet wie die Here is, sal ons vir niks terugstaan nie. En ons sal alles doen wat hy van ons verwag. Wat kan ek en julle leer? Nou ek het nou gesê, Efesiërs 2 vers 10, die Here verwag van al sy kinders. Hy het ons geskep tot goeie werk in Christus. Ek en julle is veronderstel om vir die Here te leef. En weet julle, ek en julle lewe in 'n wêreld waar daar eerder dinge gesê word soos glo net in jouself. Beraders doen dit ook. Dis nie reg nie, maar beraders doen dit ook. Dan sal 'n ou by jou kom en sê, hoorie, my probleem is ek het 'n lae selfbeeld. Sê nee, moenie so min van jouself dink nie. Ons moet net jou selfbeeld 'n bietjie opknap. Weet, ons moet net jou selfbeeld bietjie beter kry. Nêrens het die Here dit met Moses gedoen nie. Nêrens het die Here vir Moses gesê, weet jy wat, jy moet net bietjie beter van jouself dink nie. God het nie vir Moses gesê, Moses gaan staan in 'n spieël, dan sê jy vir jouself, ek is 'n wenner. Dis nie wat die Here gedoen het nie. Tog is dit wat selfs onder Christene verkondig word, dat jy moet net in jouself glo. Weet julle wat, die Here het dit nie gedoen nie. Die oplossing is nie 'n beter selfbeeld nie. Die oplossing is 'n beter godsbeeld. Dis wat die Here met Moses gedoen het. Weet julle, die idee is, selfs met selfverloning en mense wat sê, ek is nie lief vir myself nie, jy is lief vir jouself, ek het al hoeveel keer vir julle bewys, as jy jou skoolboek, se fotoboek sien, gaan jy jou gesig heel eerste daar sien. Almal in hierdie kerk se hare is vanoggend gekaap. Almal van julle het aangetrek want julle het gewonder wat gaan die ander mense dink. Jy is lief vir jouself, dis nie die probleem. Weet julle, ek en julle moet leer om onsself te vergeet. Dit gaan nie oor ons nie. Teken nie kyk nie na jouself van al daai dinge nie natuurlik. Maar leer om jouself te vergeet en na God te kyk. Weet julle, ek en jy kan in afval nie die werk doen wat die Here vir ons toegeroep het nie. Wie van julle kan iemand uit die dood uit opwek? Want tog is dit wat die Here van ons verwag wanneer ons die evangelie verkondig. As hy mense van dood na lewe bring. Wie van julle kan 'n blinde laat sien? Nie omdat ons kan nie. En tog is dit wat die Here van ons verwag. Hy maak oë sodat mense die evangelie kan sien. 2 Korintiërs 4 vers 6. Ek en julle kan in afval hierdie werk doen nie. Ek en julle kan nie een siel hê wat verlore is. Net God kan doen. So ons aandag moet op hom gefestig wees. Hier's 'n waarskuwing. As jy in jouself dink as net die man wat God se werk kan doen. Jy is bekwame en jy het soveel selfvertroue dat jy wil uitgaan en jy wil die Here se werk so stormloop. Dalk is jy 'n bietjie raad in die gedeelte. Gaan pas klein vir jou vir 40 jaar en kom dan terug. Want dis iets wat elke een van ons kan leer. Ek dink jong predikante kan dit leer. Ek dink nie eers net jong predikante nie, maar predikante wat dink ek is net die man en ek kan beter preek as almal, moet in hierdie gedeelte dit weet. Dis nie ons. Dis die Here wat dit doen. Dit hy vir jy met eers op daai plek in jou lewe kom waar jy besef, jy het 'n besef van jou eie onbekwaamheid en jou eie onvermoë van dit wat die Here van jou verwag. Dan is jy op 'n goeie plek. Dis nie jy's op 'n goeie plek as jy angstig is in die sin dat om te doen wat die Here van jou verwag. Ek was een keer benoud want dit is altyd vir my redelik, ek is altyd versigtig om op die kansel te staan en te sê so sê die Here. En ek sê dit een keer vir 'n vriend van my, sê nee, ons hoef nooit bang te wees nie. Daar's sekere dinge wat ons voor moet versigtig wees. Veral om te sê so sê die Here. Dalk moet jy op 'n plek in jou lewe kom dat jy 'n absolute oortuiging het dat God soewerein is oor jou omstandighede. Dat al het jou lewe nie uitgedraai soos wat jy gedink het hy moet nie, dat God soewerein is oor dit en dat hy jou juis dan binne daai omstandighede gebruik. Jy moet op 'n punt in jou lewe kom waar jy 'n totale oorgawe aan die Here maak en hom erken as God oor jou lewe. Kom ons kyk nog na Hebreërs 11 en dan sal ek 'n laaste toepassing gee. In Hebreërs 11 kyk ons terug na Moses en is die mooiste woorde. Ek het dit al gebid vir my eie lewe en jy sal goed doen as ons dit vir mekaar ook kan bid. Hebreërs 11 vanaf vers 24. Dis daai geloofskare. Vers 24. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het. Nou stop net gou daar, waarvoor ons nie tyd het. Deur die geloof beteken, daar was niks in homself nie. Met ander woorde, dis geloof alleen, net dit wat die Here van ons gee. Toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word, saam met die volk van God,
as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. En die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien. Ek en julle kan leer deur geloof dat ons eerder kyk na dit wat die Here van ons verwag en dat ons dikwels dinge op hierdie aarde prys gee. Ons kan dit leer uit hierdie gedeelte uit. 'n Totale oorgawe aan die Here, dat ons in geloof na die Here kyk en weet hy is absoluut in beheer. En dan 'n laaste toepassing. Onthou julle Moses het die tabernakel opgerig. Ons is weer dit in die Bybelstudie. Hy was in beheer van daai tabernakel, van die tent wat gebou is met die heiligste en die allerheiligste, en waar God met die volk ontmoet het. En ek het hoeveel keer vir julle gesê, die priester is die ene wat die mense verteenwoordig het by God, uit daai borsplaat gedra met die 12 stamme se name op dit voor die Here. So die priester het die mense verteenwoordig by God, maar die priester het ook God verteenwoordig by die mense. En dit was Moses ook. Hy was die ene wat dit opgerig het. Nou kyk nou in Hebreërs 8. Natuurlik was dit net 'n vooruitwysing gewees na Christus self. Gaan net 2 versies lees in Hebreërs 8. Nou vers 5 sê Hebreërs 8 vers 5: Hulle wat 'n afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge bedien, soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het toe hy die tabernakel sou voltooi, want hy het gesê, kyk dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is. Nou is ons terug in Eksodus. Maar vir my en julle vers 6. Maar nou het hy, dis Christus, 'n voortreffeliker bediening verkry vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond wat op beter beloftes wetlik gegrond is. Moses het vooruitgewys na Christus. Ek en julle kan dit nie mis nie. Weet julle net interessant, ek wil julle regtig uitnooi as ons nou met die Bybelstudies begin. Oom Louis begin met 'n Bybelstudie reeks. Ek het al 2 van die stemboodskappe uitgestuur met die gedeeltes waar Christus gesê het ek is. En elke keer was dit 'n erkenning van sy godheid en van wat hy is. Ek is die deur, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die wingerd. Toe hulle hom vra oor Abraham, toe sê hy voor Abraham was, is ek. Nog 'n interessante ene is selfs in die tyd van Getsemane, toe hulle vra wie is hy, toe hulle sê ek is, toe val al die soldate neer. Weet julle was die oplossing wat moet ek en julle leer? Leer Jesus Christus ken. Leer hom ken vir wie hy is, want dis hoe die Here vir Moses gehelp het. Die punt was dit. Ek en julle het iemand beter as Moses nodig gehad om vir my en jou in te tree by God. En dis wie ons het in Jesus Christus. Dis gegrond op beter beloftes. So ek hoop elkeen van julle is vanoggend seker in jou hart dat jy Jesus Christus ken as jou verlosser. Dat jy hom het as die priester wat vir jou intree, wat jou verteenwoordig by God. En as dit dan waar is, dan hoop ek leer in hierdie gedeelte dat God gebreekte mense soos ek en julle gebruik. Dis nie 'n verskoning vir sonde nie. Moses was nie tevrede met homself so nie. Ons kan nie vir mense sê aanvaar jouself net soos wat jy is. Die swakste raad wat jy vir iemand kan gee. Of die Here aanvaar jou net soos jy is. Hy aanvaar jou nie soos jy is. Hy aanvaar jou op grond van Christus alleen. En dan vorm hy my en jou om meer soos Christus te word. Daar's 'n waarskuwing in Hebreërs. En dan gaan ons bid. In Hebreërs 10 vers 28. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien wat die seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geag en die gees van genade gesaam het. Met ander woorde, ons ken die waarheid. Ons kyk terug na Christus. En ek en julle het geen verskoning meer om nie vir die Here te leef nie. Mag die Here ons help om soos Moses dan ook 'n kragtige getuienis te hê deur geloof dat ons vir die Here lewe. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Ons hemelse Vader, as ons sou terugkyk oor ons lewens, of dit nou 44 is of 20 of 80, dan dink ek meeste van ons sal erken dat daar is soveel tyd wat ons al gemors het. Soveel tyd wat ons dalk swak verskonings het, waar ons weet wat U van ons verwag. Ons weet wat U van ons as mans verwag. En tog het ons verskonings. Ons weet wat U van ons as vroue verwag. Die kinders en ouers. En wat U van ons verwag by die werk.
en tog is ons dikwels so vol verskonings. Ons bid dat U ons kragtig sal gebruik as instrumente in U hand. Dat ons sal onthou wat ons Here Jesus Christus ons geleer het. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en hy sal julle al hierdie ander dinge gee. Help ons dat wanneer ons eie onbekwaamheid raak sien, dat ons na Christus sal kyk. Die Heilige Gees wat in ons is en wat in ons werk om te wil. Ons bid dat U ons genadig sal wees en dat U dit sal doen vir die eer van U naam. Amen. Baie dankie julle, baie sterkte vir die res van die week en ek bid dat die Here regtig vir ons sal help met wysheid dat ons kan begin met die Bybelstudie. So ek sal 'n boodskap uitstuur, maar laat weet my net betyds wie dit almal gaan bywoon en dan baie sterkte en baie seën vir julle vir die week. Onthou iemand vra net agter, onthou net vir die offergawe kan julle net in die kas hier daar agter gooi. Dankie julle.